En die laaste ene is proceed with caution. Ek moet vorentoe gaan, maar ek moet versigtig wees. Ek moet nie so roekeloos lewe in hierdie lewe nie. Hier, Paulus sê dit in Efesiërs 5 vers 15, hy sê, wees baie versigtig hoe julle lewe. Nie soos die onverstandige mense nie, maar soos verstandiges. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Dink julle nie daai vers reflekteer die tyd waarin ons lewe nie, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Ek en jy moet doelbewus versigtig lewe. Ek en jy moet doelbewus oplettend wees. Wie van julle was al by 'n stofstraat en toe jy wegtrek, toe kom daar een of ander voertuig met meer as 'n paar mense in en ry net oor die stopstraat. Het jy dit al beleef? Nee? So, wat doen jy? Jy ry nie net nie. Jy dink, my ma het altyd gesê, dink vir die ander bestuurders op die pad. Dink vir hulle ook. Ek het altyd gewonder wat dit beteken. Tot jy nou 'n paar jaar, dan besef jy nou. Jy moet nou versigtig wees. Matteus 10 vers 16 sê, onthou ek stuur julle soos skape tussen wolwe. Wees dus versigtig soos slange en opreg soos duwe. Daar's die hele tyd hierdie onderliggende tema van ons moet wakker wees wanneer dit kom by die koninkryk. Ons moet wakker wees en ons moet op die uitkyk wees want ons die vyand loop soos 'n brullende leeu en hy wil kyk wie hy kan verslind. En ek en jy het 'n teken op ons rug. Die vyand hou nie van my en jou nie want ons is volgelinge van Christus. Dieselfde wat God maar eintlik vir Abel vir Kain gesê het. In Genesis 4 vers 7, die sonde lê en wag vir jou daar buite, maar jy moet oor hom heers. Snaaks genoeg, Jakobus 4 vers 7 sê iets soortgelyk, onderwerp jou ten volle aan die Here, weerstaan die duivel en hy sal van jou wegvlug. So onthou Genesis 4 vers 7 praat die Here met Kain en in Jakobus 4 vers 7 praat die Here met ons, omtrent dieselfde gedagte. Nou okay, kom ons som dit op. Stop, ons moet stil word voor die Here, daagliks. Ons moet tyd neem om te dink en ons brein te voed met die woord van die Here. Ons moet ons eie agenda opoffer voor die Here en dan moet ons baie versigtig vorentoe gaan in ons lewe. Een ding wat ons baie in die K53 doen, is blindekolle, né? Nou, ek weet hierdie goed, want ek het die laaste 4 jaar 2 kinders deur leerlinglisensies en lisensies gesit, en een het ek 2 keer deur leerlinglisensies gesit, vir sy voertuig en vir sy motorfiets, en ek het saam met hulle geleer, want ek so bang hulle leer nie, gaan ek saam met hulle, skryf ek die toetse, dit is nogal lekker. Maar, dis snaaks, jy weet hierdie goeders, jy weet dit, maar nog steeds pas jy nie alles toe nie. En gister is ek laat, bietjie laat vir 'n partytjie. Ek sop pad na Gustav se verjaarsdagpartytjie toe en ek ry hierso in Wellington straat en ek kom in Wellington opgery en die rooibord is groen, maar 2 karre voor my se flikkerligte wys hulle gaan regs draai en ons karre wat van voor af kom. So ek weet as ek in hierdie baan is, gaan ek moet wag. En ek kyk vinnig in my speeltjies, ek sien geen kar en ek sit my flikkerlig aan en ek gaan. Jo, toe my wiele oor die lyn gaan. Hier kom 'n kar, vrom, hier deur. En ek skrik my boeglam. Ek weet nie wat 'n boeg is nie, maar hy is lam geskrik. En ek wys vir hom net, sorry. Maar hy het my nie eens gesien nie. Toe sê ek ook, ek gaan nie verder sorry sê nie, en ek ry net vorentoe. En ek besef, hierdie kar was vir 'n geruime tyd in my blindekol, en ek het hom nie gesien nie. En hier is die ding. Elkeen van ons wat hier sit, het blindekolle. Ons het blindekolle. Ons sien nie wat daar aangaan nie, ons weet nie wat daar is nie. En dis hoekom dit nodig is om te stop by die kruis. Sodat ons weer saam met die Here kan kyk en kan oplet. Wat is besig om te gebeur? Sodat ons nie ons lewenskarretjie rol nie. Ek het vir julle gesê ek gaan hierdie vers aanhaal en hier is hy nou, Lukas 5 vers 16. Jesus het hom altyd weer in 'n eensame plek afgesonder om daar te bid. Jesus het daagliks homself eenkant toe gevat. Om afgesonder in die teenwoordigheid van die Vader en hy daar gebid. Wat dink jy sal gebeur in jou lewe as jy elke dag stop by die Here en rustig raak, jou hart stil maak en kyk wat in daai blindekolle is. Dis my gebed vir oggend vir jou, dat die Here jou werklik sal seën, dat jy vir oggend 'n doelbewuste besluit sal neem om daagliks te stop en jou afgesonder te hou voordat jy die dag aanpak. Kan ek vir jou bid?